Goeiemôre. Is lekker om vanmôre weer met jou te gesels. Terwyl ons nou in afwagting en spanning wag vir die president se aankondiging vanaand oor wanneer mag ons draf of oefen of stap, wie mag gaan werk en wie mag nie gaan werk nie en hoe die volgende tyd van grendeltyd gaan wees. Wil ek sommer so ietsie deel wat ons vir ons as gesin baie beteken het. So in die begin van die grendeltyd was alles te mekaar. Dit het ons op een manier onkant gevang en ons kon nie gaan werk nie. In die stadium het Roelijn ook sommer 'n bietjie verlof gevat, want alles was die mekaar en ek kon nie gaan werk nie, mag nie gaan werk het nie. En vir die eerste week of so was ons huis nogal die mekaar. Elkeen het sy eie ding gedoen, die kinders het laat geslaap, partykeer laat gaan slaap. En toe op een stadium, toe kom ons achter, maar daar is een paar dinge wat ons graag as gesin wil saam doen of graag wil doen in die huis en om die huis, maar ons kom nie lekker by die goed uit nie. En ek het tenminste gevoel dat ek nie by alles uitkom wat ek doen wil nie, en as ek weer sien is die dag voorbij. En ja, dit was net so bietjie die mekaar. En toe het ons so na die eerste week besluit, maar kom ons weet, so weer is nou een soort van een vakantie en ons het eindelijk maar half dit so gesien. En as een paar goed wat gedoen moet word, maar kom ons begin weer met een routine. En so het ons weer in die oggende op een sekere tyd die kinders opgestaan, of het ons tenminste na hulle opgestaan gesê, kom ons begin met iets, kom ons doen dit, kom ons doen dat. En hoe meer routine ons in ons dag ingebou het, ten spuite daarvan dat het dalk soos een vakantie gevoel het, of soos af, dat ons nie hoef te werk gevoel het nie, het ons toch gevoel, ons voel beter, ons kry meer uitgerig, die kinders is rustiger. So, ek dink iets wat ook belangrik is in die tyd is om te sê, ek wil nog steeds een routine hou. Al kan jy dalk nou nie morgen gaan werk nie. Al kan jy, moet jy nog steeds by die huis bly, of al is jou normale routine die in mekaar, kry jy nuwe routine. Dit hoef nie so streng te wees nie, maar dat jy tenminste weet, dit is wat ek nou wil doen, en hier is wat ek moet doen vandag, en tyd vir jouself, waar jy weet, nou is ek aangetrek, nou is ek gestort, nou is ek reg. Dit is nie so vreemd ook om in jou geloofslewe dit te doen nie. Reg oor die eeuwe het groot geestelike leiers gesê dat geloofsgewoontes, goed wat jy gereeld doen, wat jou aan die Here herinner, jou help om jou verhouding met die Here te verdiep. En dit kan gebed wees, of dit kan wees om te gaan stap, of dit kan sommer enige plek wees of enige manier wees wat jy op 'n manier by die Here kon stil wees. Nou vir my mooi dat die vroeë kerk, die eerste gemeente as jy wil, het nog hulle lekker routine gehad of 'n ritme gehad wat hulle ja, gereeld daagliks eintlik uitgeleef het. In Handelinge 2 vers 46 staan daar, dis nou die vroeë kerk, die eerste gemeente of die gemeente, hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud gedeel en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. So hier was ook 'n gemeente ritme wat vir elke gesin en elke gelowige ook 'n deel van sy ritme of sy routine was. So ek dink dis vir ons as gelowiges goed om ook in ons geloofslewe, of dit nou gebed is of sommer net stilte tyd of tyd wat ons op een of ander manier saam met die Here spandeer, saam met ons gewone routine van elke dag in te bou. En te sê, hierdie is die tyd wat ek op 'n spesiale manier ook by die Here wil stil word. Mag ons in hierdie tyd weer 'n nuwe ritme vind en mag dit ons help om ook in ons geloof te verdiep. Kom ons bid saam. Here, ons weet hierdie tyd waarin ons nou leef het baie goed omver kom gooi en ek weet baie van ons normale routine of ritme wat ons oor baie jare dalk gevolg het, is verbreek. Ek dink sommer net aan eredienste, Here, wat in die 50 jaar van die Rooi Kerk se bestaan was daar nog nooit so 'n tyd wat ons nie in die kerkgebou by mekaar kon kom nie. Maar dankie dat U vir ons die verstand en die vermoë gee en die Gees lei om nuwe ritmes en nuwe routines te vind vir hierdie tyd, al is dit dalk net tydelik, en ek wil bid dat U vir ons help om daai routines en daai ritme in ons lewe in te bou, sodat ons ja, ons verhouding met U kan verdiep, maar ook in ons praktiese lewe, sodat ons goed gedoen kan kry, sodat ons kan weet, ons loop die pad saam met U. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen.